Buite grasveld, dag. 'n Stil somerswind beweeg rustig deur oop vlaktes droë gras en kleurvolle veldblomme. Ons volg 'n nuutgetrapte wandelpad en sien 'n jong man gehurk onder 'n ou wilger. Juba, 18, is in sy skoolklere, moue opgerol. 'n Tipe profiel wat die antie sal beskryf as 'n opregte klong. In al ons lewens is daar 'n oomblik van verlies, wanneer ons afskeid neem van 'n ou self. 'n Kosmiese oerknal wat die geboorte van 'n nuwe self inhuldig. Hy skep 'n vuis vol sand en laat loop dit stadig deur sy vingers. Opeens is dit pynlik en bevrydend. Hoe wreed en mooi.